Ons gaan vandag gaan ons aan met ons reeks wat ons praat oor wysheid. Wysheid wat ons nodig het. So ons gaan vandag kyk na gebed en werk. Gebed en werk wat saam gaan, maar die probleem is ons sit dit nie altyd by mekaar nie. So ek wil hê jy moet saam met my blaai na Matteus 6 vers 11 toe, en dis 'n baie bekende gedeelte wat baie van julle uit julle kop uitken. En ek gaan net hierdie gedeelte met julle deel, en dit is die gebed van Jesus wat hy vir die disippels geleer het, van die Onse Vader. En dan kom hy hier by vers 11 en dan sê hy: "Gee ons vandag ons daaglikse brood." Net die tekstvers. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Nou, ek het baie mense geken wat hier volgende stelling gereeld gegee het, vooral vir tieners. Het ek 'n ou geken, en Mariska sal weet van wie ek nou praat. Hy het die volgende gesê, en baie ander mense het gesê: "Don't be so heavenly minded that you are no earthly good." Het jy al dit gehoor? "Don't be so heavenly minded that you are no earthly good." Die probleem is, ons lewe met spanning tussen hemel en aarde. Dis tussen dit wat ons sien en dit wat ons nie kan sien nie. Is daar gedurende spanning. En omdat ons dit nie kan sien nie, en ons nie baie keer die twee by mekaar kan sit nie, leef ons in kompartemente. Ons het 'n kompartement vir werk, ons het 'n kompartement vir speel, ons het 'n kompartement vir familie, ons het 'n kompartement vir kerk, besondag, ons het 'n kompartement vir gebed. So het leef ons in 'n woonstelblok waarin ons gedurig heen gaan soos wat ons dink ons het dit nodig het. As ons vandag dink ons het, ons moet nou inskakel by werk en sit vloer nommer 1, kamer nommer 3. En as ons dink ons het nou gebed nodig, dan gaan ons nou vloer nommer 5 toe, kamer 8. En so leef ons in hierdie manier van lewe, en baie keer waar ons hierdie ruimtes nodig het, kan ons nie leef in 'n heelheid nie, soos wat God ons wil na toe geroep het nie. Ons wil, die ding is, ons wil graag ons daaglikse lewe met ons spiritualiteit verbind, maar ons weet nie hoe nie. Die vraag is, en waarna ons vandag gaan kyk is, hoe kan ons hierdie aksie van daaglikse lewe en spiritualiteit integreer, sodat dit vir my sal werk, sodat dit ek op 'n plek sal kom waar my lewe nie ingedeel sal wees met beroep en roeping en lewe nie, maar dat dit my hele lewe, maak nie saak waar ek is, sal wees 'n lewe van roeping nie. Wat die probleem is, wat die kerk geskep het, dat roeping net gebeur vir die ou wat voor staan in 'n kerk. En dis die pastoor. As jy geroep is, broer, dan moet jy gaan leer by die college. As jy geroep is, dan moet jy God duidelik hoor, en dan moet jy weet. Maar almal van ons wat vandag hier sit, leef met 'n roeping
op jou leven. Want wanneer God jou beet gehad het, roep hy jou tot een seker taak van. Maar die probleem is, ons wil dit nie by mekaar sit nie. Want ons leef in compartimente. Jy weet, daar by die werk wil ek werk soos wat ek wil werk en ek wil my ding doen soos wat ek om wil doen. En God moet dan net een kant bietjie buite sit, vooral as dit nou kom by moeilike sake waar ek mense moet vasvat en jy sit net daar, ek wil net gou my Christelike baadjie uittrek, dat ek net gou hierdie dinge uitsort. En dan kyk ons hoe jy vloek aan ou en jy slat hom en jy gaan te keer en dan, jy weet, teken gewees, sorry, ek is een Christen, maar ons verstaan mekaar, ne? Hoe jy wat mee jou sig te doen is? Hoe algemeen, jy weet, daar is twee ander aspekte, wat ons deel goed in, wat by ons pas. Die ding is, dat werk is een groot deel van ons levens. Werk is een fundamentele deel van ons wenswees. Ons kan nie sonder dit nie. En baie van ons moet werk en wil werk, mag jy saak wat sy werk wil doen nie, jy doen nie, so dat ek nuttig kan voel vir myself en vir die samenleving. I want to feel wanted. Wat jy sien, ek het lang terug ook in die preek gesê, dat ons allemaal is deel, ons is geskape om groeps mense te wees. Ek wil in die groep aanvaarbaar wees. Ek wil in die groep geprys word. En daarom sal ek 'n werk doen, sodat ek kan, jy is die ou, kyk net, en ek sê nie, dit is verkeerd om prestaties te behaal, Ollie, maar waar oor gaan werk vir jou? Gaan het net oor die compartiment van werk, sodat jy die mens kan wees, of is jy daar, en jy bereik prestaties, juist omdat dit jou roeping is, en God jou geroep het, en God die eer kry. Paulus kom en dan sê hy sê, alles wat ons doen, moet ons doen asof ons dit vir die Here doen. Alles, dat selfs die werk wat jy doen, doen dit asof jy dit vir die Here doen. Maar hier is die ding, hier kom die ding, omdat ek hier tekstvers met jou gedeel het. Werk moet nie net wees vir brood wat kan muf en oud word nie. Dit is waar die probleem is. Ons is net gefokus op die dagelikse hier nou brood. Dat ek net kan kos op die tafel sit vir my familie en my paaimente kan betaal en ek my watse kar sal julle graag wil ry, BMW en Mercedes, wat? Ek het nou gister praat ek met 'n ou en tot my skok as jy graag 'n Fortuner, Toyota Fortuner, ek verteer nie op YouTube hoor. As jy hom graag wil ry, dan gaan jou paaiement tussen 10 en 20.000 rand wees. Dis 'n Toyota, mense. Maar dit is waarvoor ons leef. Die daaglikse brood. En dan kom ons in sekere aspekte en die daaglikse brood muf en gaan verloor. Een Toyota Fortuner kan breek, al kos hy soveel. Maar ons moet werk vir die brood van die lewe. Die brood wat nie vergaan nie. Om te werk, hier kom het,
en te leef is deel van God se plan van wat hy voor in ons gesit het, is om ook te skep vir hom. Want as ek daar werk en ek werk met die regte geestelike en geroepende beginsels, begin ek skep in die omgeving waar ek werk. En wat skep ek? Ek skep een omgeving waar God in mense se lewens kan werk wat hom nie ken nie. Ek skep een omgeving waar daar lyk of daar nie hoop is nie. Hoop is, want God werk saam, want ek is geroep om in daardie plek te werk al lyk het hoe donker. As nou een bespreking op Facebook, en Fanny het vanoggend vir my die ander gedeelte gestuur, was die volgende, ek het vanoggend gelees, maar was gisteraand met jou gelees, van die mense wat uit die godheid gered is. Die een helfte glo dit is van God. Die ander helfte glo dit is van die boeddhiste, wat al hierdie goed gehelp het. Ten spuite van wat, maar daar was Christen en ook tussen die kinders, is daar omgeving geskep, zodat God kan werk, al is daar die mense ongered. Is ons werkelijk waar, op een plek waar ons die hemel en die aarde by mekaar bring, juist, ons het nou gesing, van What a Beautiful Name, waar hemel aarde toe gekom het, zodat ons die hemel verteenwoordig is, hier op aarde, kan wees, en dit kan leef. Wat maak my en jou anders, van ander mense op hierdie aarde? Hoe ons hierdie omstandighede hier hanteer, hoe ons dit beleef en laat leef. Maak ons anders te leef en werk hier op aarde. En daarom het ons die regte ritmes in ons lewens nodig en te besef dat werk en gebed is nodig om werkelijk waar mens te wees. God het ons geroep, heel eerstens, om mens te wees. En om mens te wees, is om gebed en werk by mekaar te bring en dit te leef. Hoekom noem ek het gebed? Want as jy die lewe van Jesus kyk toe hy op aarde was, het hy gedurig gaan bid en het hy vir die mense gesê, ek doe niks wat ek nie by die Vader gesien het nie. En hoe het hy dit gesien? Deur gebed. En daarom moet ons hierdie twee by mekaar bring en dit deel maak van ons lewens, dat ons werkelijk wel in gebed die werk sal doen waarvoor God ons geroep het. So dat wanneer ons dan die prestaties in die lewe behaal, wanneer ons dan die suksesse in die werke behaal, wanneer ons dan die doelwitte behaal, kom die eer nie my toe nie, maar God toe, want God is saam met my in hierdie hele situasie. Want God het ons geroep, sodat ons nie mense sal wees, wat die eer ontvang nie, maar dat hy, want is nie ek, wat meer leef nie, maar Christus, wat deur my leef. Sodat wanneer my prestaties, en my doelwitte, en my moeilikhede, want onthou, het is nie net altyd maanskyn en rose nie, maar wanneer ek dan die moeilikhede in die lewe en in die werk, ervaar,
Ek weet hoe om het aan teer, want gebed en werk loop saam. Dan weet ons hoe om situasies in die lewe te kan hanteer. Mag God die roeping wat hy op jou lewe geplaas het in die werk jou bring by die mens wees waarvoor hy jou geroep het. Heere, baie dankie vir u wysheid. Wysheid wat u vir ons gegee het, omdat wanneer ons dit nodig het, ook in die werk, ons na gebed na u toe kan kom, en dat dit deel is, geestelik en fysies, van ons as mens wees. Altyd beskikbaar, wil ek vir elkeen bid, Heere, en maak die saak wat se werk hulle is nie, en wat hulle doen nie, dat hulle in dit wat hulle is, suksesvol sal wees, omdat dit hulle roeping is. Ek wil ook bid, Heere, waar mense hier sit vandag, en sê, maar dit wat ek doen, voel ek nie geroep nie. Wil ek vandag bid, dat jy sal lei op hulle roepings, waarvoor jy ons geroep het, by sal uitkom, en dit sal leef, en doen. Dank ek jy daarvoor, in Jesus naam. Amen.